Goeiemôre almal. Mag jy 'n geseënde dag hê vandag. Ek lees uit Numeri 13 vers 30. Kaleb het egter die manne wat met Moses praat stilgemaak en gesê: "Ons moet beslis optrek na die land en dit in besit neem, want ons kan dit doen." As ons hierdie gedeelte lees, dis waar die spioene teruggekom het en party met slegte nuus, party met goeie nuus. En Kaleb het gesê ons kan hulle inneem, maar die mense het die ander geglo. En ons het nodig om in ons situasie ook die woord van die Here te glo. Ons glo baie keer agter die stemme daar buite, die ouens wat sê jy gaan dit nie maak nie, jy gaan dit nie kan doen nie, dis onmoontlik, in plaas van om die Here te glo. En ek wil ons vandag herinner, kom ons glo as Christene die woord van die Here oor ons lewens. Ons elkeen is by magte om te kan doen wat die Here sê ons kan doen, mits ons dit glo. Kom ons bid saam. Here, ons kom vanoggend na U toe en die woorde oor elkeen van ons lewens, ons kies vandag om dit te glo. Nie die omstandighede nie, nie die woorde van die vyand nie, nie mense wat sê nee, jy gaan dit nie maak nie of jy kan dit nie doen nie. Maar Here, ons weet, by U is alles moontlik. En soos Kaleb geglo het, Here, so glo ons vandag. Dit wat voor ons staan, sal ons kan doen met U aan ons kant. Ek bid vir elkeen wat kyk in Jesus Christus naam. Amen.